konteks van Jesaja, dan sien ons dat God nie net hier 'n algemene uitspraak maak oor alle lig en alle duisternis nie. Hy maak nie nou 'n uitspraak oor alle voorspoed en alle onheil nie. Nee. In hierdie versie en in hierdie hoofstuk, in hierdie boek van Jesaja, gaan dit oor 'n spesifieke lig en 'n spesifieke donkerte. 'n Spesifieke heil en onheil. Die konteks en Jesaja se woordkeuses wys ons hierna. En dit was dan nou ook natuurlik in die vorige preek wat julle ook op YouTube kan kyk. Om ons gedagtes dan te verfris, kan ons weet dat Jesaja se bedoeling was, ek maak die lig. Wat beteken, die Here gaan sy volk uit Jerusalem uitlei. En hy skep ook die donker, want hy bring die ondergang van Babylon. Hy gee voorspoed, want hy maak Israel voorspoedig deur hulle te bevry. En hy skep rampspoed, want hy bring 'n ramp oor Babylon, soos hulle dan ook verdien. Ek is die Here, ek doen al hierdie dinge. Die vers eindig met hierdie versekering dat God ingegryp het by die volkslewe van Israel. Hy gryp in tot die groot stryd wat hy veg vir sy volk. En hy is die een wat die oorwinning daaroor behaal. Dit alles deel van die besluit van God wat hy geneem het. Dis die plan wat hy het vir die toekoms van die volk. Die volk het dit alles natuurlik gehoor, maar hulle gedagtes het vasgehak op ietsie. Sommer reg aan die begin van hierdie boodskap, Kores. Hoekom Kores? Hy is dan 'n heidense koning. Kon God nie maar net iemand uit Israel gekies het om die volk te bevry nie? Kon hy nie iemand uit die koningshuis van Dawid gekies het nie? Eintlik net enige iemand, maar nie 'n heidense koning nie. Enige iemand behalwe 'n onbesnyde heiden. Die boodskap van God se bevrydingsbesluit is wonderlik, genadevol, maar die volk dink nie so nie. Hulle kla en lewer kritiek hierop. Vir hulle is dit nou glad nie 'n goeie plan hierdie nie. En dit is dan nou hieroor wat God hulle nou gaan uitvra. En dit bring ons dan nou ook by die verse wat ons gelees het en dan ook ons fokusvers. God het nie vir Israel natuurlik by sy keusesproses ingesluit nie. Hy het nie 'n vergadering saamgeroep om hierdie saak oop te stel vir bespreking en besluitneming nie. Nee, nie eens Kores was betrek nie, oor die saak uitgevra en daaroor ingelig nie, want ons het mos gelees, ek het jou by jou naam geroep en ek gee aan jou eretitel, hoewel jy my nie ken nie. Ek rus jou toe vir jou taak, al ken jy my nie. Miskien is dit hoekom Israel nou ongelukkig is en met God wil stry oor sy besluit. Israel maak nou soos die kleipot wat vir die pottebakker vra, maar waar is jou pottebakker kwalifikasie nou eintlik? Wys hom vir ons. Wat is op jou CV? Kan jy darm met jou hande werk? Ja, hulle maak soos 'n tiener wat vir sy ouers vra, hoekom wou julle kinders hê? Het julle darm ouerskapboeke en kursusse geloop? Weet julle hoe om 'n kind groot te maak? In die saak van God se soewereine besluit oor sy toekomstige handelinge met die volk, sê hulle eintlik vir hom, ons weet darm nou nie mooi hiervan nie. Daai Koreske land is 'n onrein heiden. Hierdie plan laat ons twyfel aan jou bekwaamheid om as ons God op te tree. Wil jy dit nie eerder so en so en so doen nie? En dan antwoord God hulle op hierdie twyfelinge in sy besluite. Hy sê, durf julle van my rekenskap vra oor wat gaan gebeur? Durf julle my voorskryf oor my kinders en die werke van my hande?
sy woorde aangrypend. Woorde eintlik gevul met teleurstelling, met hartseer, omdat sy eie volk, die werke van sy hande, sy besluite bevraagteken, sy planne verwerp. Eintlik verwerp hulle hom. Kan die mens durf om dit te doen? Om so ver te gaan? Wel, hulle het gedurf. As mense kan ons nou natuurlik of oordeel of hulle reaksie probeer verstaan, want ons is dikwels net soos hulle lief daarvoor om in beheer van sake te wees. Wil die fynste besonderhede weet, wil daarom seker maak dat hierdie plan van aksie 'n goeie plan is om uit te voer. Ja. En daarmee saam sukkel ons ook om ons beheer oor te gee aan 'n ander een. Want as jy 'n ding mos reg gedoen wil hê, dan moet jy dit self doen. Is dit nie hoe die slagspreuk lui nie? Dit is by verre beter om self in beheer te wees, nie die leiersels oor te gee nie, want dan kan alles mos maklik afstuur op 'n ramp. En daarom hou ek met al my mag wit kneukel vas aan die stuurwiel en wil dit nie laat los nie. En natuurlik lei dit ook na paranoia en vrees in ons lewens. Vrees en paranoia oor die mense om ons en wat in die toekoms kan gebeur en uiteindelik ook ons redding, ons verhouding met Christus. So, ons teken gekompliseerde kaarte uit oor alles wat nou nog volgens profesie moet gebeur. En ons grafeer riglyne en reëls neer op klip, sodat ons gerus kan wees dat ons daarom alles weet wat daar te wete is. Want die onbekende maak ons bang. Ons grawe ook in ons verlede, in die kerktradisie, soek of daar nie dalk iets meer opwindend in die verlede in die geloof was nie, want as iemand dit en dat mos in die 19de eeu geglo het, wel, dan moet ek dit seker vandag nog net so glo, nê? Nee. Dan sal ons mos seker wees dat ons reg is. En dan behandel ons boonop almal binne en buite die kerk met agterdog, wil nie nabye verhoudings met mense hê nie, want sê nou net, nou, is een van hulle 'n spioen. Ja, ons wil die stuurwiel met 'n doodsgreep stywer vasgryp, nie beheer verloor nie. Maar deur dit alles, vra ons eintlik aan God hierdie vraag: is jy nog by magte om as ons God op te tree? En dit eindig nie daar nie, want dan begin ons voorskryf. Wil jy dit nie eerder so en so en so doen nie? Want wat maak jy? Is jou hande onkundig? Kom ons tree 'n bietjie terug. Israel sit in hulle ballingskap in Babylon en God besluit, hy verkies 'n bevryder, amper soos wat hy in die verlede vir Abraham en Moses, die rigters en die eerste paar konings van Israel gekies het. Maar nou kies hy 'n koning wat nie deel is van die volk nie. In God se plan neem Kores die rol van die bevryder in. Hy word soos Moses of Gideon of koning Dawid selfs. God weet dat sy plan, sy besluit is die beste een. Daar is geen ander nie. En nou stel hy dan ook daardie besluit, daardie plan bekend aan sy volk en dit deur die profeet Jesaja. Die mense kan nou op twee maniere hierop reageer. Hulle kan met dankbaarheid positief antwoord op hierdie plan. God vertrou, hom loof en dank vir hierdie beloofde bevryding. Of hulle kan
met hierdie plan reageer met twyfel, wonder of dit nou regtig die beste plan is vir die toekoms. En as dit nodig is, vir God sommer so 'n bietjie opbouende kritiek en ander notas gee om sy plan te verbeter. Maar vandag, terugkyk in geskiedenis, weet ons dat Kores as die uitverkore een wel suksesvol was in die bevryding van die volk uit hulle ballingskap in Babylon. Daardie plan en besluit van God was suksesvol. Maar die plan het eintlik net gefokus op 'n spesifieke groepie mense in 'n spesifieke tyd, op 'n spesifieke plek in die wêreld. En tog, hoe wonderlik dan dat hierdie plannetjie vooruitwys na die groot plan van verlossing. Ja, in hierdie plan is Jesus Christus die uitverkore een. En met implikasie word God self, God drie-enig, die uitverkore een, die bevryder van Israel, ja, selfs van die wêreld. Het ons in 'n vorige preek al gesê, God het nie helde nodig nie, hy is self die held. En daarom begin sy plan by homself. In die kern van hierdie plan begin dit by die gee van homself. Ja, hy sal homself eerder gee as wat hy ons verloor. En dit is die hartklop van hierdie plan. Weermagte het gewoonlik name vir sekere planne wat hulle wil uitvoer. Operasie Cobra of operasie gooi 'n bom op 'n plek. Die naam van God se plan is die evangelie van Jesus Christus, die Seun van God. Dit is die naam van hierdie plan. Hy is God, maar word gebore as 'n babetjie, soos Johannes sê, die woord word vlees. Word gebore in ons wêreldjie ten spyte van die sonde toestand. En dan lewe hy tussen ons, ja, hy pottebakker tussen kleipotte, skepper van hemel en aarde by sy skepping. In Jesus self begin die koninkryk deurbreek na ons donker wêreld, want hy is mos die lig van hierdie wêreld. En die duisternis het probeer om sy lig uit te doof, maar hulle kon dit net nie regkry nie. En Jesus lewe dan die volmaakte lewe, totdat hy skielik, half onverwags, vasgespijker word aan 'n kruis. Vanaf pottebakker na kleipot, na potskerf gebreek. Skrikwekkend dat God se plan sou uitloop op die dood van Jesus. Kores het dan nie dood gegaan om Israel te bevry nie, maar onthou, hierdie plan begin by God self. Dit behels die gee van homself, want hy sal homself eerder gee as wat hy ons verloor. In oorloë is dit beswaarlik hoe jy maak as jy jou vyande wil oorwin. As jy doodgaan, wen hulle, jy verloor dan. Dis nie 'n wenplan nie, dis eerder 'n verloorplan. Asof ons weer die vraag kan hoor, soos die disippels ook nie kon begryp dat Christus sou sterf nie. Wat maak jy? Is jou hande onkundig? Is jy bemagtig werklik om as verlosser van hierdie wêreld op te tree? Wil jy dit nie eerder so en so en so gedoen het nie? Ja, waar Jesus dood aan die kruis hang,
lyk dit dalk asof die godsbesluit, God se plan gefaal het. En begin dit lyk asof 'n ander plan eerder suksesvol was. 'n Plan wat beraam was deur een wat ook gedurf het om God se besluite te bevraagteken. Een wat getwyfel het in die goedheid van God se weg. Een wat vir God tog so bitter graag wil voorskryf oor wat dit nou eintlik behoort te wees om God te wees. Ja, in sy eie hart hierdie gedagte gebore, ek wil ook God wees. Die potskerf wat baklei met die pottebakker. En dit is dan nou hier by die kruis, die klimaks van die eeue. Uiteindelik lyk dit vir die duiwel, hy was suksesvol. Jesus het nou wel die kindermoord in Bethlehem ontvlug. Al daardie seentjies was dood, maar hy was die seentjie wat gelewe het. Die aanslae en die pogings om hom dood te maak het almal misluk, een na die ander. Jesus ontduik gedurig mense wat hom wil doodgooi met klippe. Hy kon net nie doodgemaak word nie. Dit is asof die Satan frustrerend uitroep, maar nou hier by die kruis is hy dood, 'n spektakel vir die mense om te bekyk. Nee, selfs meer, 'n spektakel vir die ganse heelal om groot oog te aanskou. En dan in daardie doodse stilte klink daar 'n stemmetjie op. Waar is julle God nou? Waar is hy? Jesus Christus is dood. Kyk met julle eie oë, mors dood. Steek maar 'n spies in sy sy as julle wil doodseker maak. Die seentjie wat gelewe het, is nou dood. Ja, iets van God self dood tot niet gemaak. En asof die Satan net nog meer plesier, schadenfreude uit hierdie oorwinning van hom wil put, bring hy gedagtes in ons koppe op. Nie een van julle hoef ook te sterf nie. As ek honger het, maak net vir my brood. As ek van die kerk se dak afspring, vang my, dra my op julle hande, dat ek nie my toon teen 'n klippie stamp nie. Buig net voor my neer, en ek sal vir julle gee dit wat julle net so bitter graag wil hê. Verstaan julle nou? Julle was mos mislei deur hierdie selfsugtige, jaloerse God. Hy het sy witbroodjie gehad, maar daardie witbroodjie, haal hom af van die kruis af en lê hom in die graf neer. Ek sal daardie graf seël vir ewig. En van nou af plaas julle julle geloof in my. As God drie-enig nie die graf oopgebreek het nie, as Jesus net dood in die graf bly lê het, dan was dit hoe die wêreld sou gelyk het. 'n Wêreld waar die potskerf die pottebakker geword het. Maar die evangelie is juis die goeie nuus oor die opstanding. Dit is opstandingsevangelie. Jesus Christus oorwin daardeur al sy vyande van die koninkryk. Nie eens die dood kon hom vashou nie, hy oorwin die dood, breek uit die graf uit. Alles in God se godsbesluite, alles in sy plan het hierop uitgeloop. Totale oorwinning, ja, oorwinningsevangelie. Oorwinning wat nie behaal is deur spierekrag, gevegskuns, atoombom of marsmannetjies nie. Oorwinning wat behaal is deur God wat homself gegee het, geheel en al in lewe en ook in sterwe, sodat hy ons nie kan verloor nie.
Daar is geen ander plan soos hierdie plan nie. Daar is geen plan B, plan C, plan Z nie. Daar is ook geen verbetering wat ons aan hierdie plan kan bring nie. Kan ons werklik durf dan om God oor hierdie wenplan te bevraagteken en dit te kritiseer? Soms kom ons by 'n plek in ons lewens waar ons gekonfronteer word deur die drukkende besluite wat voor ons lê, die hope onsekerhede oor die toekoms. Hoe gaan ek uit my finansiële krisis uitkom? En hoe kan ek my huwelik red en nog my kinders grootmaak om Christus as hulle verlosser te ken? Hoe gaan ek maak met dit alles? En waar op aarde is hierdie land, Suid-Afrika van ons, op pad heen? Dit lyk asof alles net op 'n katastrofe afstuur. Niemand agter die stuurwiel nie, geen remme nie, alles net buite beheer. En dan gaan lê ons in die aand op ons bed, kyk op na die dak, en die psalmdigter se woorde kom seker in die gedagtes op. Ek slaan my oë op na die dak. Waar vandaan sal daar vir my hulp kom? Dis 'n snaakse vraag, is dit nie? Dalk is die vraag nie snaaks nie, maar dis eintlik menslik. Maar die antwoord op hierdie vraag is verstommend vreemd. Ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. En hierdie antwoord is juis vreemd by die wyse waarop daardie hulp kom. God se hulp kom nie altyd met groot indrukwekkende, almagtige dade nie. Kom nie met weerligstrale en pla wat val en missiele nie. Nee. Sy hulp kom soms in die vorm van 'n babatjie wat gebore is 2000 jaar terug. Een wat groot geword het, gebly het in antieke Palestina, wat mooi dinge gedoen het. Die doodsvonnis opgelê is en vinnig doodgegaan het aan 'n kruis. Dis wat gebeur het met die uitverkore een. Kores was al klaar 'n swaar pil vir Israel om te sluk, maar Jesus, sy hulp blyk om nie veel meer te wees nie. Ten minste as ons nie ook kyk na die opstanding van Christus nie. Want dit bring aan die einde van die dag die beslissende waarborg. En herinner ons weer aan Jesaja 45 vers 7, wat maar eintlik weer herhaal word deur 3 engele in Openbaring. God drie-enig maak die lig. Want die Here lei ons uit hierdie ballingskap van die wêreld uit na die nuwe Jerusalem. Hy skep ook die donker, want hy oorwin Babylon en die bose magte. Hy gee voorspoed, bewerk die heil, want God is mos voorspoedig in sy plan van verlossing om die mens te bevry. En hy skep rampspoed, want hy bring 'n ramp oor Babylon die Grote. Ja, geval is Babylon die Grote. Hy is die Here. Hy doen al hierdie dinge. God gryp in by ons lewens, ja ook vandag. Gryp in by die groot stryd om ons te bevry. As jy ooit 'n godsbesluit wou sien, is dit hoe dit lyk. Dit lyk so. En ons kan op 2 maniere hierop antwoord. Ons kan hierop antwoord deur dit te betwyfel. Wonder of dit nou regtig die beste plan is vir ons toekoms. Maar sodoende ook dan
bevraagteken. Ja, sodoende bevraagteken ons potskerwe die bekwaamheid van die pottebakker, want wat maak jy? Is jou hande bekwaam? Of ons kan positief antwoord hierop met dankbaarheid, want dit is immers mos 'n wenplan. Hy self het dit beraam. Hy is ten nouste ook betrokke by die verloop van hierdie plan, juis omdat dit die gee van homself beteken. Ja, selfs die gee van die Heilige Gees elke dag in ons lewens. Trouwens, hy gee homself eerder as om ons te verloor, en dit nogal ook in ons plek. En as dit nie goed genoeg is nie, dit is verniet. Is verniet, en dit is genade. Genade onbeskryflik groot. Durf ons hom soos potskerwe hieroor bevraagteken? Durf ons van God rekenskap vra oor dit wat gaan gebeur? Durf ons aan hom voorskryf oor sy kinders en die werk van sy hande? Miskien. Kom ons durf eerder om hom hieroor te loof en te dank. Kom ons durf om ons lewens in volkome oorgawe aan hom toe te wy. Kom ons durf om verbind te wees aan ons gemeente, betrokke te wees in die gemeente se lewe, en kom ons durf dan ook om goeie getuies van Christus te wees. Ja, kom ons durf om as getroue disippels van Jesus Christus so te antwoord.